Van die ochend wat jy wakker word, tot jy vanavond gaan slaap, is die wereld op een of ander manier bezig om jou te nooi om te dink soos mense van die wereld. Die Bybel leer ons echter dat ons, as kinders van God, anders moet wees as die wereld. Ons moet anders dink, want dan sal ons ook anders praat en anders optree. Maar hoe gemaak om anders te begin dink? Dis waaroor ons vandag gaan gesels. Hallo, ek is Risa van Nader in Eenvoud. Het jy ook al daar beleef waar jou innerlijke dialoog nie juist baie opbouwend is nie? Iemand ry voor jou in en dadelijk is jy kwaad. Kyk nou net wat doen die man. Kan hy nie sien ek is besig om hier te ry nie? Ek wens sommer hy kry 'n pyn. Of jy laat val jou vol beker koffie. Die beker breek en alles is nat. Onmiddellik dink jy, jou aap, kan jy nie kyk wat jy doen nie? Hoekom is ek altyd besig om te mors? En dan voel jy vir die rest van die dag sleg oor jouself. Of dalk is daar iets wat jy graag wil doen, maar jy dink, ek sal dit toch nooit reg kry nie, ek is slim genoeg nie. Klink van hierdie dinge vir jou bekend? Ons is allemaal die hele dag bezig om te dink. Mens kan maar probeer soos jy wil, maar jy kan ongelukkig nie jou gedagtes afskakel nie. En juist daarom leer die Bybel vir ons in Romeine 12 vers 2, dat ons ons denke moet vernieuwe. Kom ons kyk na 5 dinge wat jy kan doen om jou te help om jou gedagtes of jou denke te vernieuwe. Stap 1. Vra God om jou te help. Het is nou maar eenmaal so dat ons niks kan doen sonder Godse hulp nie. Jy kan ook nie anders begin dink sonder dat hy jou help nie. Stap 1 is dus om God te vra om jou te help. Vra hom om jou te wys waar jy dinge dink wat nie goed en opbouwend is nie. Vra hom ook om jou te help om daardie dinge met waarheid te vervang. Stap 2. Maak jou gedagtes vol met die woord. Die dinge waarna een mens kyk en waarna jy luister, is die dinge waarmee jy jou gedagtes vol maak. Dis dan ook die dinge wat jou denke gaan oorheers. As jy jou gedagtes vol maak met dinge van die wereld, gaan jy dink soos die wereld. Maar as jy jou gedagtes vol maak met Godse woord, gaan jy soos hy begin dink. Stap 2 is om elke dag tyd in die woord te spandeer, sodat jy jou gedagtes daarmee kan vol maak. Jy hoef nie urenlang Bybel te lees of Bybelstudie te doen nie, maar sorg dat jy elke dag 'n tydjie op sy sit, waar jy stil word saam met God en sy woord. As jy sukkel met 'n daaglikse stilte tyd, sal die video wat ek gedoen het oor wenke vir jou stilte tyd jou daarmee help. Ek plaas 'n skakel na daardie video in die beskrywingsblok net onder hierdie een. Stap 3. Dink waaroor jy dink. In 2 Korintiërs 10 vers 5 leer ons dat ons elke gedagte gevange moet neem. Dit beteken eenvoudig, dat jy moet dink waaroor jy dink. As jy gereeld tyd in die woord spandeer, sal jy gauw agterkom, wanneer jy besig is om iets te dink wat nie opbouwend en goed is nie. Wanneer jy agterkom, jy dink dinge wat nie goed is nie, en wat nie strook met Godse woord nie, moet jy dit gevange neem en gehoorsaam maak aan Christus. Hoe doen jy dit? Kom ons veronderstel, jy het 'n finansiële behoefte. Jy het God gevra om te voorsien, maar nou vang jy jouself dat jy dink, die tyd is besig om in te word en God het nog nie voorsien nie. Ek sekerheid van my vergeet. Hy is so besig met ander mense se probleme dat hy myne nie raak sien nie. Dalk het hy nie eers gehoor toe ek gevra het hy moet my help nie. Die oomblik wat jy agterkom wat jy besig is om te dink, moet jy dadelik ophou met te dink en dit vervang met die waarheid. Die beste manier om op te hou om oor iets te dink, is om hardop oor iets anders te praat. Dit klink eenvoudig, maar probeer dit. Tel in jou gedagtes tot 10, maar voor jy by 10 kom, sê jou naam hardop. Sien jy? Jy het opgehou tel, want jy het gefokus op jou naam wat jy sê. Dis dan ook wat jy moet doen wanneer jy agterkom jy dink iets wat nie strook met die woord nie. Onderbreek jou gedagtes deur hardop vir jouself te sê wat God oor die situasie te sê het. In ons voorbeeld oor finansies kan jy byvoorbeeld hardop sê, nee, God het beloof om ruimskoots in al my behoeftes te voorsien, in ooreenstemming met sy heerlike rykdom in Christus. Hy het voorheen in my behoeftes voorsien, en hy sal het weer doen. Hy het beloof om my nooit te verlaat of in die steek te laat nie. Hy het dit nog nooit voorheen gedoen nie, en hy sal het ook nie nou doen nie. Stap 4. Hou 'n waarheidsjoernaal, of, soos hulle in Engels sê, truth journaling. Stap 4 kan vir jou van groot waarde wees, as jy 'n bietjie sukkel met stap 3. 'N waarheidsjoernaal is sommer net 'n mooi manier om te sê, dat jy neerskryf wat jy oor 'n situasie dink, of hoe jy daaroor voel, en dan skryf jy ook neer wat die waarheid daaromtrent is.
Begin deur alles neer te skryf wat jy oor 'n spesifieke situasie of selfs oor 'n spesifieke persoon dink of voel. Gee nou vir elke sin wat jy geskryf het 'n nommer. Dit gaan jou forceer om na elke individuele gedagte te kyk. Vervolgens gaan jy elke gedagte van nader bekyk. Is daardie gedagte die waarheid of is dit 'n leuen? Dit gaan dalk nie ooglopend wees of dit waar is of 'n leuen nie, so jy gaan dalk 'n rukkie moet dink oor elkeen, voor jy kan sê of dit waar is en of dit 'n leuen is. Skryf nou die waarheid oor elke gedagte neer. Hier is net in kort wat jy moet doen om jou denke te vernuwe deur 'n waarheidsjoernaal te hou. Ek plaas 'n skakel in die beskrywingsblok hieronder na 'n webblad waar jy meer kan leer oor hoe om 'n waarheidsjoernaal te hou. Stap 5. Herhaal stap 1 tot 4 elke dag. Hierdie 4 stappe gaan jou help om te begin om jou denke te vernuwe. Gebruik dit elke dag wanneer jy agterkom jy is besig om dinge te dink wat nie strook met God se woord nie. Filippense 4 vers 8 sê ons moet ons gedagtes rig op wat waar, eerbaar, reg, rein, lieflik en prysenswaardig is. Gebruik dan ook die 4 stappe wanneer jy agterkom jy's nie besig om oor hierdie tipe dinge te dink nie. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, gee dit 'n thumbs up en deel dit met iemand anders. En moenie vergeet om in te teken vir ons YouTube kanaal as jy dit nog nie gedoen het nie. Baie seën vir jou en mag hierdie stappe jou help om elke dag saam met God te werk om jou denke te vernuwe.